They say dynamite comes in small packages. This has never been more true than at Tyson Properties Northern Suburbs right now. Ladies and gentlemen, I'd like to introduce Corlia van der Nest. Dis my absolute voorreg om deel te kan wees van hierdie dinamiese span Tyson Properties in die noordelike voorstede van die mooie Kaapstad. Ek is Corlia. As ek myself kan beskryf in 3 woorde, is dit dinamies, ekstrovert en passievol. Ek het 'n groot liefde ontwikkel vir die eiendomsindustrie en ek is passievol daaroor om die ekstra myl vir my kliënte te loop. Ek wil die proses van hulle grootste belegging so gerieflik as moontlik maak en verkopers die mees unieke proses denkbaar te maak dat hulle dit altyd en vir ewig kan onthou. If you want the best, supported by the best, give us a call and let's talk.